Welkom by Vanaandse Baardpraat. Ons hoop julle kuier weer lekker saam met ons. Ek moet eerst om verskoning vra dat daar nie verlede week 'n program was nie. Ek het redelik baie mense het vir my gelat weet wat het van Baardpraat geword. Ek moet nou net sê ek en Tian het net so oor 'n uur opgeneem en toe hierdie rekenaar, ek weet nie, daar was iewers weer fout gegaan en daar ek kon net so 15 minute plaas. Na, dit was dus net op een platform geplaas. Ek vra om verskoning daarvoor. En ek hoop julle luister vanavond weer saam met ons. Luister lekker saam en gesels ook asseblief saam. Daar sy, ons het vanavond het ek ongelukkig nie 'n gas by my nie. Met hierdie Eskom se beerdkragskedules is dit moeilik om al die manne se tye wat almal krag het en almal tyd het om hierdie dagboeke te sinkroniseer. Dit maak dit nogal 'n redelike uitdaging. Maar ons hoop julle luister weer na my waar ek vanaand weer alleen aan die stuur is en gesels gerus saam. Dis altyd lekker as die mense saam gesels en deelneem en dat ons kan weet wat gaan in die volk se gedagtes aan vir al die mense wat saam luister. Baie welkom en soos ek sê, stuur gerus 'n boodskap, antwoord op YouTube of ook op Bakkiesblad, of julle kan dan natuurlik ook altyd vir my WhatsApp die A-boodskap stuur. Julle sal sien my nommer is hier op die skerm en dan is e-pos ook welkom. Ek sê, ek moet erken die maklikste is maar die WhatsApp die A-boodskappe, want dan kom die ding direk hier by my uit en dadelik by my uit. Maar dan moet ons eers rekening betaal en daarmee wil ons weer baie dankie sê vir die manne van Borg Telecom Suid-Afrika. Dit is die ouens wat draadloose internet verskaf hier by my en hulle maak seker dat ek internet het om met die volk te kan gesels, om my programme te kan oplaai. Ons sê vir Borg Telecom baie dankie. Ek moet sê hulle het hier by my nou al 'n stelsel opgesit waar die ding ek dink hy het nou meer as tekkies aan. Ek dink die man is nou al hier so op 'n motorfiets. Lekker vinnige draadloose internet. Daar is ook nie iemand wat jou drade kan steel nie. Dit help altyd. Gaan probeer gerus hierdie manne. Dan kom ons by vanaand se BEE bydra. Ons weet natuurlik die Baardpraat ekonomie eerste. Ons vra dan ook, sal julle asseblief dat julle asseblief die mense sal ondersteun wat adverteer op hierdie blad, laat ons na onsself kyk. Ons weet dit gaan moeilik in die ekonomie en die ekonomie knyp oral. So ons moet altyd twee keer dink voor ons rande en ons sente spandeer, dat ons dit daarom wys spandeer en dat ons by ons eie mense spandeer en so help ons weer ons eie mense om kos op die tafel te sit en ook vooruit te gaan. So kom ons spandeer ons geld by ons eie mense. Hierdie week as gevolg van verlede week se program wat kort geknip is, gaan ons weer hierdie manne adverteer. Dis Habion Call en hulle doen enige handige dienste. Die ouens, hulle verf en doen elektries en loodgieterswerk en hulle teel en hulle kom hang tot vir skoonmaase portret in die sitkamer op wat jy nou al so lank dreig om op te hang en nie wil ophang nie. Hierdie ouens doen letterlik enige ding. Jy kan dan gerus vir Andries Jansen skakel by 071-401-3286 en Andries is werksaam hoofsaaklik hier in die Wesrand omgewing. Jy kan ook vir my e-pos stuur by habioncall1@gmail.com. Gebruik asseblief ons eie mense en help ons eie mense om kos op die tafel te sit. Dan kom ons by hierdie week se dat ek net 'n bietjie hierdie knoppies hier toemaak, hierdie week se monument. Ek moet sê, ek het gisteraand toe Adri Jansen vir my boodskap gestuur en sy het gespog met haar voorouers en sy het vertel van haar oupa grootjie was JP Maree wat waargeneem het as staatspresident toe president Kreer destyds oorsee was in die Tweede Vryheidsoorlog, Tweede Anglo-Boereoorlog. Ek sien deesdae praat hulle van die Tweede Suid-Afrikaanse Oorlog. Ek sal nou maar niks in my opinie vir myself hou. Maar ek moet sê, as jy 'n fan soos de Klerk het, dan is dit moeilik in die volksake. Die ouens ken gewoonlik altyd net daai ou met die bleskop.
wat so verskriklik kan lig en dan wil hulle nou allemaal met die selle kwas verf. Maar ek moet daarom sê, ek moet daarom hier vir die de Klerks opkom. Ek weet daar is baie de Klerks wat werksaam is op die volksakker. Ek spot altyd en sê, ek het nog al my hare, maar dan kry ek vir oom Klem altyd jammer wat ook de Klerk is, hy het nie meer hare nie en dan wil ek hom nou nie sleg sê nie, want hy het daarom al baie, baie diep geploeg op die volksakker. Maar ja, vir die mense wat nie weet nie, laat ek 'n bietjie daarom net opkom hier vir my van die manne wat by die slagters nek rebellie gehang is, die vyf van die manne wat daar gehang is, was daar ook 'n teenste klerk, wat dan nou natuurlik van hierdie ouens was wat gerebelleer het teen die destydse regering. Maar dan weet ons nou natuurlik, ons voorouers bestaan nie net uit mans nie, en hulle het nie noodwendig altyd dieselfde van as julle nie. Maar nadat Adrie nou so gespog het met haar voorouers, wil ek graag ook 'n bietjie spog, en dis hoekom ons by vanaand se monument uitkom. Nou, aan my oupa se moederskant, met ander woorde, my ouma Grootjie, was 'n nooi wepener. En as ek nou reg gelees het, van my oupa se broer, wat hierdie goed op 'n stadium geboekstaaf het, dan was Lou Wepener, ek dink, haar oupa gewees. So, vir die manne wat nou nie weet nie, die manne en die dames wat nou nie weet nie, Lou Wepener was natuurlik die held gewees by Thabo Bosigo gewees. En het so 'n bietjie geskiedenisles weer. Lou Wepener het natuurlik dit was hierso in die 1800s, middel 1800s. Het die Vrystaat verskriklik probleme gehad met die Basotho's en die Basotho's daar was al reeds twee of een kleiner oorlog en dan 'n groot oorlog teen die Basotho's gewees, die Basotho's wat nie by die grens gehou het, wat geonderhandel is in vroeëre oorloë nie, en bly oor die grens gekom het, en toe op 'n stadium toe hierdie klomp Basotho's oor die grens gestroom in 'n breedte van so 150 myl, en daar het hulle nou mense doodgemaak, en vee gesteel, en huise afgebrand, en dit het vir president Brand van die Vrystaat, het toe die Vrystaat in drie dele gedeel, en die kommandant van die suide was Lou Wepener gewees. Nou ek gaan die storie so 'n bietjie kort hou, maar gaan lees gerus hierdie geskiedenis, dis 'n baie, baie interessante stuk geskiedenis. Nou, daar was opdrag gegee dat Thabo Bosigo, en dit was nou 'n bergvesting waar die Basotho's in gebly het, aan te val om hulle te verdrywe. En hier laat middag het hulle die opdrag gekry, en Lou Wepener het nie heeltemal saamgestem met die tyd wat hulle moes die aanval loods nie, omdat hy gedink het is al laat in die middag, maar nie te min het hy die aanval gelei met die woorde die wat my lief het, volg my, en hy en omtrent so 300 man het die berg bestorm en so van skans tot skans beweeg en hy het baie dapper geveg, maar hy is toe saam met 'n klomp ander manne noodlottig gewond in hierdie slag. En terwyl die manne teruggeval het, kon hulle ongelukkig nie sy lijk gaan haal. Nee, die vuur was te hewig gewees en hulle het sy lijk daar gelos en uiteindelik toe hulle by sy lijk kom, toe kom hulle agter sy liggaam is oopgesny. En sy hart was verwyder. En later toe die manne uitgevind, koning Moses van die Basotho's het opdrag gegee dat hulle sy hart moet uithaal en braai en elke een van die jong kapteins moes 'n stukkie van sy hart eet sodat hulle ook so dapper kon word soos hy. Nou Lou Wepener se hierdie monument hierso, julle kan sien 'n pragtige monument vir kommandant Lou Wepener en dan ook Adam Raubenheimer wat van die Kaap af gekom het om die Vrystaaters te kom help, maar ook gesterf het in hierdie slag. En hierdie monument is op 31 Mei 1941 is hierdie pragtige monument onthul. En as ons nog so 'n fotootjie kan kry, daar is die ander kant van die monument wat die slag uitbeeld, en as ek so kyk na hom, dan herinner het my sterk na die monument wat dan ook by Majuba staan, wat ons vroeër oor gepraat het.
So gaan lees gerus op oor hierdie baie, baie interessante stuk geskiedenis. En ja, hierdie, ek weet nie of ek gesê het nie, maar hierdie monument staan in Betulie. Dan bring het ons by hierdie week se possak, en hierdie week is het vir my so bietjie moeiliker met die possak. Ek wil net gou-gou hier by die regte plekkie uitkom, want het ek nou niemand wat my vanaand kan help met die vraag nie. So daar waar ek verkeerd antwoord, kan die volk my gerus help en reg help. Gelukkig is my vel nie dun nie. Ek leer graag by mense, so help my gerus reg. Nou kom ons kyk wat wag hierdie week vir ons in die possak. En dit kom van Chris af en hy sê, Alwyn, hier is nou 'n lekker kopkrapper. As ek myself slaan en dit is seer, beteken dit ek is sterk omdat ek myself so hard kan slaan, of is ek swak omdat ek nie die pyn kan vat nie? Lekker program. Dankie Chris, ons waardeer dat jy sê, dat dis 'n lekker program. Ek weet net nie so lekker oor die antwoord hier nie, en hoe sterk jy nou is nie, maar ek moet nou sê, as jy seer kry, dan klink het vir my, jy is maar net soos ons op school gesê, te pissie, jy weet, groei vir jou baard en word 'n man, dan kry jy ook nie so makkelijk seer nie, en dan slaan nou jouself nie so dat het seer is nie, en al is het seer, dan vertel jy vir niemand nie, manne met baarde kla nie, en hulle huil ook hier voor hulle pere nie, so, omdat jy nou hier so kerm oor pyn, Chris, moet ek vir jou sê, jy het seker nie 'n baard, as jy so kerm oor pyn nie, want regte manne met baarde kerm nie. Dan bring het ons by die volgende vraag, sê jou Alwyn, daar is 'n filosofiese vraagstuk oor 'n ou Theseus se skip, of oor ou Theseus se skip. Die vraag is, as jy oor 'n lang tydperk elke stuk hout op die skip vervang, so stukkie vir stukkie, en later is die hele skip na al uit nuwe hout gebou, is dit nog dieselfde skip? Nou staan ek die ou Hilux vir my so en kyk, wiele en windskerms is al baie vervang van al die veldry. Die bak was deurgeroes, so die is nou 'n ander ding se bak. Die radkas en enjin is ook nou al vervang oor jare. Man, naast en by al wat nog oorspronkelijk is, wat werk, is die stuurwiel. En dan sê hy, en baie van die parte is nou maar seerowerparte, ook nog, en dan heel wat draad en tang, en maak pas uit skroot. Nou wonder ek of 'n mens die ou ding nog 'n Hilux kan noem. Dank vir die program, en dit sê mooi bly van oom Theo, al die pad uit die Kalahari. Baie dankie oom Theo. Sjoeg, jylle probeer my uitbal vanavond hierso, dit is nou, filosofie is nou nie een van my sterkpunte nie, moet ek nou herken, maar kyk een man se bakkie, ek sal sê, jy kan hom maar nog een Hilux noem, of dan net jou bakkie, jy hoef nou seker nie aan een naam daaraan te koppel nie, want kyk, alle Hilux is mos nie die selle nie, een man se bakkie is mos sy bakkie, weet, dit is soos jou vrou, as dit nou jou vrou is, is dit jou vrou vir altyd, en so is dit maar met die bakkie, hou het mos maar een sagte plek vir jou bakkie. So my boere antwoord op hierdie filosofiese vraag sal wees, ja man, dit is nog steeds jou bakkie, want kyk, soos die ou stuk nou afvalle reggemaak word, dan sit mens mos nou 'n nuwe stuk in, en dan raak jy nou die stuk gewoond met sy geite en grille, en so voor jy die volgende stuk vervang, en so, ou vervang ons nie al hierdie goed op een slag nie, is mos so stuk, en raak jy die goed om ons nou weer gewoond, soos wat jy aangaan, so ek sal sê, oom Theo, nee, laat die bakkie van jou nog baie kilo's daar in die Kalahari gee, dit klink vir my soos a bitter einder bakkie, en ja, ek hou van bitter einders, so ja, van die bitter einder bakkies, dan kom ons by die goede wat ons nou vanavond wil bespreek. Ons het nou so gesels, skies dat ek net daar by my volgende skerm kom, dat jylle daarom in hierdie lelike gevreet kan vaskyk. As jylle nou nie heeltemal van my hou nie, dan kan jylle daarom vir oom Baardman die langs my kyk, een man met a waverse hoed en a pyp. Dan hoef jylle nou nie in my vas te kyk nie, maar dat ek daarom by my regte prentjies kan kom. Maar voor ons nou regtig gaan begin
om te gesels, wil ek net die manne ook een bietjie vertel van die Goliath van Gat competitie. Nou, vir die manne wat nog nie Goliath van Gat ken nie, die ouwens daar so van TLE, ek dink is die manne in die Kalinenstreek, as ek die nie mis het nie, oom Henry Kombrink hulle. Die ouwens hou elke jaar groot pampoen competitie. En dan kom die manne daar met hulle pampoene en spog. En elke jaar is dit nou een gedoente om te sien wat se groot pampoene hierdie manne kweek. Jy weet, ek dink die grootste pampoen daar was al hier oor die 300 kilo's as ek het nou nie mis het nie. Oom Henry, hulle moet my maar reg help as ek verkeerd gepraat het. Maar hierdie manne se pampoene word regtig baie groot. En omdat die ou nou nie meer kan fees hou nie, maak hulle dit by die Pretoria Boeremark terrein in 665 Moraletta straat in Silverton, Pretoria. Gaan hulle sommer een lekker aandmark ook hou, en dan kan hulle gaan kyk na hierdie groot pampoene, en is blykbaar nie net groot pampoene nie, hierdie ouens het verlede jaar ook begin, en hulle spog hier met enige groot groente, maak nie saak wat se groente dit is nie, van rape, radijse, hierdie groot Japanese radijse wat hou vir die veevoer, blykbaar verstaan ek van die goede is daar, en dan groot eie en groot al die goede, en gaan ondersteun gerus hierdie manne, en ja, dan wil ek ook sê, gaan kry somme saad, vind uit waar kan jy saad kry, dat jy volgende jaar ook jou pampoen kan gaan plant, en deelneem aan hierdie competitie. Ek dreig nou al hoeveel jare, maar ek moet sê, my pampoene het hierdie jaar nie een opgekom nie, so ek het een bietjie mishoes gehad, so ek kan nou nie met die pampoen gaan spog nie, maar hierdie aandmark vind plaas op 20 maart om 4:30 tot 9:00, en dan vraag hulle dat die manne wat die pampoene inskryf net een bietjie vroeger daar moet wees, dat ten die tyd wat die mense daar uitkom, dat hulle daarom al in plek is en alles reg is, en dan gaan die prysuitdeling so 6:00 wees. Ek gaan moet kyk hoe my dinge loop, of ek kan gaan draai maak. Ek gaan nou nie kan beloof nie, as ek hier so kyk, ons staan nou al hier, klaar op die 17e, maar die manne, vooral in en om Pretoria, gaan gerus, jy sal verbaas wees, hoe groot een pampoen kan word. Ek het nou die dag juist gelees, oor hierdie ouwens, hulle reken hierdie groot pampoene, ek dink die wereldrekord is al oor die ton, vir een pampoen. En dan ja, wat goed is, ons moet daarom dankie sê, ook vir die manne van TLE, in daar die streek. Al die pampoene wat deelneem in die competitie, word die competitie se eiendom, en dan vat hierdie manne hierdie pampoene en hulle skenk dit vir ons eie mense, hulle verwerk party van die goed en verpak dit, en ander laai hulle by oudhuise en goed af, en so voed hulle weer die volk. So as jy deelneem aan hierdie competitie, dan doen jy ook sommer 'n goeie daad. Niks van hierdie kos word gemors nie. Soos het ons boere mense betaam. So ja, nou dat ons die mense bietjie daarom vertel het oor die aandmark. Ja, Eskom, die peste kom net nie lekker van hulle kom net nie uit ons gesprekke uit nie. Soos ek gesê het, ons het nou vanavond, het ons nou weer hierdie klomp, laat ek hulle net daai kant toe skuif, laat hulle so bietjie hier uit my oog is. Maar ons het nou Wraggiesdam gesukkel met Eskom, en nou wil ek graag die vraag vra. Ek het die voorspelling hierso by die ouwens wat saam met my werk op kantoor, toe hulle sê, nee, Eskom gaat nou blykbaar vanmôre 5:00 sou hulle opgehou het, maar hulle sou mos eers oor die naweek opgehou het, ek dink Saterdag, en toe sê hulle nee, dis nou nie Saterdag, is nou Woensdag, en nou hulle nou weer die doelpale verskuif na Vrydag toe. Maar nou is my vraag aan die volk, hoe lang dink julle gaat hierdie ronde beerdkrag met ons saamlewe? Want ek het nogal die voorspelling gewaag, toe sê ek nog vir die manne hier op kantoor, ek twyfel of hierdie beerdkrag gaan klaarmaak Woensdag, en ja, nou sien ons dit gaat nou, ek dink Vrydag of Saterdag toe, ek kan nou nie onthou wat die ouens nou weer hierdie keer geleg het, maar as mens sien, ek het nou die dag een interessante statistiek gesien, ek het, om nou ongelukkig nou nie
nie op die skerm opgespoor nie, maar daar is so grafiek van wys, wat wys hoeveel krag Eskom genereer en gegenereer het, en die ding loop so van 2016 af. Nou ons weet in 2016 was hierdie ouens al klaar knie diep in die moeilikheid gewees. Maar dan sien mens daai kurwe het 'n duidelike afname. Eskom het die twyfelagtige voorreg om jaar op jaar minder krag te lewer. Nou weet ons, ons ekonomie is met die geelgriep al klaar diep in die moeilikheid, daar is baie besighede wat moes toemaak. En nou, maar ten spyte hiervan, met besighede wat toemaak, ek kan definitief in die verkeer sien hier by ons, as hy in stad toe gaan, Pretoria of Johannesburgse kant toe uitgaan, en mens kom daar in Skildbultse wêreld, daar, Sandton, Houghton, Melrose, jy weet al hierdie plekke wat in elk geval so duur is, dat gewone sterflinge soos ons dit nie kan bekostig nie. Dan sien mens, hierdie kantore se besetting is definitief minder, daar is definitief minder karre op die pad, daar is definitief minder mense wat werk. Ek gesels met 'n vriend van my wat in die Oostrand, daar in die industriële gebied werk. Interessantheid, ek daar rondom die lughawe, Jan Smuts lughawe in die Oostrand, is dit die grootste industriële gebied in Suid-Afrika. As mens op 'n kaart kyk, dan beslaan dit 'n magdom stuk aarde. Maar daar vertel die vriend van my hoeveel van die omliggende maatskappye om hulle se deure het ook toegemaak. So Eskom het op hierdie stadium redelik baie lae verbruik, juis omdat so min mense net werk, so min besighede ondergegaan het met die geelgriep. So die vraag na krag is minder, is baie minder. Maar nog steeds met 'n verlaagde krag kom Eskom nog steeds nie die mas op nie. Ons moet probeer bou in 'n ekonomie, of probeer om hierdie ekonomie aan die gang te hou sodat ons mense kan eet en ons mense in hulle behoeftes kan voorsien. Maar Eskom bring net nie hulle kant nie. Nou weet ons, alternatiewe krag is maar eintlik die oplossing. Ons sal seker nie anders kan as om eendag, lyk my, heeltemal op alternatiewe krag te gaan nie, maar met die ekonomiese werklikheid is dat mense wat nie werk nie, het nie noodwendig die geleentheid om nou sonpanele of wat ook al, windlaaiers of al hierdie goede wat mens kry, in te kan belê nie. En dit maak dat die manne half nou afhanklik is van Eskom. Ons weet hier, oor 2 weke, as ek die datum so kyk, gaan Eskom sy kragtariewe met 'n allemintige 15% op. Nou, ons weet al hoe moeilik dit gaan, al klaar om by Eskom rekening uit te kom, selfs met die wat hulle jou helfte van die tyd nie krag gee nie. Maar hoe regverdig dink die volk is dit vir Eskom om 'n 15% verhoging te vat in 'n jaar waar meeste mense hulle werk verloor het? Meeste mense, behalwe staatsamptenare, weet glad nie 'n verhoging gekry het nie. Meeste mense wat leie besighede het 10-10-1 met minder moet klaarkom as wat hulle verlede jaar, en die jaar voor dit, en jy weet, hou kan so aangaan, baie mense kom met baie minder klaar as wat hulle voorheen klaar gekom het, maar nie Eskom nie. Eskom sorg dat hulle al 'n mintige 15% kry. Dink julle dit is regverdig in die huidige situasie? Dink julle dis geregverdig dat hierdie ouens kan maak en breek wat hulle wil, want hulle het ons nou maar hier aan die kort hare beet, en ons moet nou maar glimlag en vat wat hulle na ons kant toe gee. Ek meen, enige ander besigheid om jou wins op te stoot, moet jou produksie verhoog. Ons verstaan dat daar moet hoër pryse kom, maar soos ek sê, na hierdie jaar is al bitter min mense wat woeste prysverhogings in elk geval gehad het. Maar die antwoord is dan mos om meer te produseer, sodat meer van jou produk verbruik kan word, sodat jy meer geld kan maak. Dit is hoe dit veronderstel is om te werk in 'n kapitalistiese stelsel. Maar hierdie ouens, jaar op jaar, maak hulle minder krag en gee minder krag vir ons, en ons moet net
dier ons nekke betaal. En dan kan hulle die bietjie krag wat hulle veronderstel is om te lever, die kan hulle ook nie eens lever nie. Wat dink julle mense, wat gaan gebeur by Eskom? Hierdie de ruiter ou wat nou daar in beheer is, ek sien hy word nou juist van racisme beskuldig nadat hy van hierdie, as ek nou so tussen die lyne lees, dan het hy nou van hierdie BE contracteurs half gestop, die ouens het goed het ten duurste aangekoop en hy sê toe nee, dit kan nie so gebeur nie. En nou skielik weet ons mos, as dinge nie in jou sin gaan nie, dan plik jy die raskaart uit en nou is daar ondersoek aan blykbaar oor hierdie ouse racisme. Maar ja, vertel gesels gerus saam, wat dink julle van Eskom? Ek gaan nou maar afstap van Eskom af, want ek sê dalk nou die verkeerde ding. Wat nie betaamlik is vir 'n program soos Baardberaad nie. Dan is die volgende ding wat ons nie wil los nie, soos Eskom wat nie vir ons wil krag gee nie, is die volgende ding wat ons nie wil los nie, is die geelgriep syfers, of die geelgriep dan nou. Nou kyk, ek moet nou herken, ek is een van daai mense wat 'n masker dra uit selfverdediging uit. Ek moet as ek in my bakkie ry, vergeet ek gewoonlik 'n masker, ek druk so 'n klompie van die goed daarin en dan hoop ek soos ek hulle uithaal, dat die goede daarom weer hulle pad terugvind in die bakkie in en dan druk ek weer 'n paar in, want enige plek wat mens mos nou uitklim, moet jy hierdie simpel ding om jou gevreet dra. Jy weet, dit is mos net rowers wat veronderstel is om maskers te dra, en weet julle hoe lyk 'n baard as jy met 'n dag lank met 'n masker opgeloop het, man, die blerry ding staan sulke punte hier oral, jy weet, dit is gin, man, jy lyk, ekskuus, laat ek daarom net 'n bietjie, maar dit lyk woes as 'n man met 'n baard 'n masker gedra het, jy weet, jy lyk of jy die ding 'n maand laas gekam het, so staan hy, lyk of jy op die motorfiets gery het en elke haar het sy eie rigting gewaai. So dis 'n verpesting. Maar nou sien ek 'n ander mater het nou hierdie statistieke aangestuur vir die mense wat kyk. Kan julle gerus hierdie statistiek so dophou, en vir die mense wat na ons luister op die potgooi platforms, gaan ek net so bietjie vir hulle meer hier lig werp op die onderwerp hierso. Statistieke van die verskillende golwe van die geelgriep, lekker geelgriep golwe, lekker alterasie, of is dit alliterasie, die Afrikaanse mense help my reg, Boomboks, julle manne, ek was te lang klas na Afrikaanse klas, ek dink is alliterasie, maar in geval, met hierdie geelgriep golwe het is hier 1, 2, 3, 4, 5 provinsies se golwe wat hulle nou wys wat ons deur die eerste golf en deur die tweede golf is. En nou sien 'n ou, behalwe in die Wes-Kaap, begin dit hier in Sentraal-Transvaal en in die Vrystaat sien ons het hy, of hier in Sentraal-Transvaal begin die ding, lyk my hy het nou weer sy draaipunt bereik en hy neek nou weer opwaarts. Die Wes-Kaapsin lyk my daarom nou nog nie 'n omkeer gemaak nie, maar Vrystaatsin is redelik op, Noord-Kaapsin is op, en die Oos-Kaapsin begin ook so opkom, hierdie geelgriep syfers. Maar nou is my vraag, ek sien vandag juis op een van die internasionale platforms, het die ouens so indeks oor mense wat hulle self vergryp, of lande wat hulle self vergryp met al hierdie beperkings wat hulle op mense plaas tydens hierdie geelgriep, en wat jy mag doen en wat jy nie mag doen nie, en hoeveel van wat jy mag doen en nie mag doen nie, tydens hierdie geelgriep story. Maar ek moet nou sê, ek sien nou die ouens probeer nou, weet, hierdie gogga maak vir baba bang, man, hierdie tweede golf was nou nog nie eens verby nie, toe begin jy al in al wat 'n koerant in 'n ding is, boek of goed, toe begin die ouens nou alweer van die derde golf praat, en ons moet nou pas op, want dit gaat nou soveel meer en soveel erger en soveel so groot ding wees, en daar gaan nou. Maar ek moet sê, ek moet erken, ek is oor hierdie geelgriep ding. Ek moet sê, dit het my nie lank gevat nie, ons het allemaal ook ons maar, die liewe vader het ons allemaal ook ons maar verstand gegee om te kyk hoe hierdie goed te werk, en hoe kan ons nou ook maar weer tot 3 tel. En ja, dit is sleg, daar is mense wat doodgaan van die, en dit
sal ek nie herken nie, maar nou wil ek vra, hoeveel mense het hierdie laaste jaar werklik gelewe? As jy jouself so toesluit, omdat jy bang is jy gaan sterf, hier is nou 'n filosofiese vraag vir oom Theo wat nou my nou wou pootjie met 'n filosofiese vraag. Hier is 'n filosofiese vraag vir die volk. As jy te bang was die laaste jaar om te lewe of om te sterwe, het jy dan gelewe? Wat help dit jy, weet ons karring nog so aan vir, ons is nou al meer as 'n jaar lank met hierdie masker gemors te doen. Hoe lank moet dit nou nog aanhou? Hoe lank moet ons bang wees om te lewe? Jy weet, as jy bang is, sit jou masker op. Ek het regtig nie 'n probleem daarmee nie. Maar hoekom moet die res van ons maskers dra omdat jy bang is? As jy bang is, gaan sit in jou hoekie en ek verstaan ook, daar's ouer mense wat in 'n risikogroep is, of in 'n hoë risikogroep is, en mense wat sekere skete en siektes het, wat hulle ook in 'n hoë risikogroep sit, en dis goed en wel, dat hierdie manne hulle self beskerm. Maar laat die meeste van ons toch asseblief net kan aangaan met ons lewens, laat ons 'n bietjie kan na iemand kyk. Weet jy hoe hatelik is dit, om nie iemand se gesig te kan sien nie, en hier te mompel agter 'n masker. Nou moet ek sê, ek is daarom geseend met 'n redelike groot bek. Weet so, die praat is ook nou nie 'n probleem nie. Ek kry deur hierdie ding gepraat, maar nou kry jy party mense wat nou saggies praat agter hierdie masker. En dan kry jy hom nie gehoor nie. Ek moet sê, my ore party keer kan ek in elk geval nie lekker hoor nie. My vrou sê, as hy praat, hoor ek glad nie, maar ek sal dit nou maar die gesprek uit los. Maar ou kom agter, vir al ouens wat sukkel om te hoor, jy weet, jy is nie doof nie, maar jy kom nou agter van te veel tyd op die skietbaan sonder oorbeskerming wil jou ore nou nie meer so lekker werk soos wat dit in die verlede gewerk het nie. Maar jy weet nou, het ou, ek kom nou al juist agter, ou het geleer as jy met iemand praat om vir die ou se mond te kyk, en as jy na die ou se mond kyk, hoor jy beter. Nou vir baie mense sal dit nou verskriklik sleg klink, maar ek is seker die manne wat in dieselfde bootjie as ek is, sal dit kan beamen. Ja, vertel 'n bietjie gerus. Nou, omdat 'n ou nou 'n masker op het, kan hy nie vir sy mond kyk om te sien wat hy sê nie, so jy hoor slegter. Dit is vir my 'n verskriklike ergernis. Vertel of daar nog iemand is wat so 'n probleem het. Nou kom ek ook agter, hoe meer die mense hier na die stad se kant toe kry, hoe banger is die lotte. As ons meer uit die stad uitkom en hoe meer jy platteland toe gaan, is dit nie 'n probleem nie. Die mense is nie bang om te lewe nie, die mense lewe hulle lewens. Ja, ek moet sê, ek is nou oor hierdie hele geel griep ding. Ek dink dit moet nou end kry. Want ek kan sien, as hierdie griep nou weer boontoe beer, dan gaan ons nou weer van 'n klompie goed ontneem word, wat die regering hulle self nou ag om vir ons te besluit. Jy weet, as ons as groot mense nie meer kan besluit wat ons moet doen nie, ons is al van soveel vryhede ontneem hierdie laaste jaar, en dan krabbel die ouens so stukkie terug, en dan elke keer as hulle vir jou iets teruggee, dan is baie mense baie bly oor jy dit nou teruggekry het. Nou moet nie bly wees as dit wat vir jou weggevat word vir jou teruggegee is nie. Jy moet die hellen wees dat dit oorspronklik van jou al weggevat gewees het. Ek dink dit is tyd dat ons mense ons rug styf maak en 'n bietjie kom, jy weet, net 'n bietjie terugvat wat veronderstel is om ons in te wees. Ek is regtig moeg om te lewe en mense te sien wat te bang is om te lewe. Jy kry nie meer, ons boere mense, man, ons druk mos hand en jy weet, en ons groet mekaar ordentlik en ons druk mekaar en ons soen nie tannies en die vrouens om dag te sê, dit is toch 'n boere manier. Hulle is besig om ons kultuur van ons af te vervreem, en dit omdat die hele wêreld bang is vir 'n griep. En dan kyk mens na, ek dink die land wat die minste deur die geel griep geraak is, was China. Ek het nou die dag so statistieke gesien oor die lande se ekonomie, en een van die min lande wat sy ekonomie gegroei het, was China se. Die meeste van die wêreld se ekonomie is daarmee heen, en dan, jy weet, ek is nou nie 'n ou wat regtig altyd aan samesweringsteorieë
glo nie, maar as mens sien hoe min sterfte China gehad het en hoe hulle ekonomie gegroei het terwyl die meeste van die wêreld sy ekonomie 'n inkrimping beleef het, dan moet jy jou tog self afvra, jy weet, ja, is hierdie ding toe nou uit 'n laboratorium uit, ons sien nou baie data wat soontoe verwys, so dan wonder ou nou maar, jy weet, nadat ons al 'n jaar met hierdie ding is, weet ons mos nou wat lê voor en wat gaan gebeur, en ja, hoe lank is dit, as hierdie griep weer, kurwe weer boontoe wees, dan wil ek nou sê, ag, moet nou, weet ja, kry maar 'n vriend met 'n stookketel en sorg maar dat jy die goedjies by mekaar maak, wat in die stookketel kan ingaan. Maar ek wil dan ook uitkom, een van die uitvloeisels van hierdie geelgriep, wat Shoprite het in hulle nuwe syfers, het hulle nogal goed gedoen, in die meeste van hulle tariewe, of in die meeste van hulle sektore, wat op is van verlede jare, van hulle aandele prys is ook 'n bietjie op, maar hulle verduidelik dat tot 20% van hulle sigaretverkope, hulle drankverkope is ook natuurlik af, vanweer die beperkings wat die regering gestel het, so al die ouens, jy weet, ja, het nou nie noodwendig ingehaal, dit wat hulle nie meer, of wat hulle verloor het nie, maar Shoprite reken tot 20%, verskoon my, van hulle sigaretverkope is minder, en hulle reken, dit is 'n tendens wat nie net hulle raak nie, maar baie ander, en hulle reken hierdie ouens, is ouens wat sigarette op die swartmark begin verkoop het, en ek weet ons is nou in Afrika, so asseblief, hierdie ouens wat nou kyk na baardberaad, en verskoning soek om ons af te sit, swartmark is nie 'n belediging nie, maar hulle reken, op die swartmark kan mense pakkie sigarette koop vir R20, nou ja, ek weet nou nie wat is in die sigarette, ek dink ek slaai R20 se sigarette, maar oorslaan, dink het gaan jou wille hoesie gee, maar dit terwyl die belasting op 'n gewone pakkie sigarette al R20.30 beloop, so elke keer as wat hy ook koop, is dit die enorme klomp geld wat na die regering se sak toe gaan, en dan, jy weet, hoeveel kom in die tabakboere se sak, ek kan nie onthou of ek dit al genoem het op die program nie, ek dink ou Tian het my attent gemaak daarop, dat uit 'n bottel wyn wat verkoop word, die is daar, maak een wynboer omtrent R30 wins, terwyl die regering R10 wins maak op 'n bottel wyn wat verkoop is, as gevolg van belastings, jy weet, aksynsbelastings en allerhande sonnebelastings, en jy weet, jy belast mos enige ding. Nou, ja, hierdie swartmark ding is 'n ding wat lyk my gaan voortduur, en die regering lyk my het maar 'n lat vir hulle verlaaie agtersteewe loop plik met hierdie goed, want nou moet ons onthou dat as 'n plek so Shoprite 20% minder sigarette verkoop, dan beteken dit net, jy weet, oor die algemeen, hoeveel geld is dit as jy oor die hele bedryf kyk, as die regering op elke pakkie sigarette R20.30 verloor, jy weet, en met hierdie verbod met kopdoekse sotheid, maak dit dat die regering al meer en meer in die moeilikheid is, en ja, ons weet al klaar, hulle sukkel om kop bo water te hou, en ons sien, dis nou alweer tyd om te staak, of amper stakingsseisoen vir die ouens wat weer wil begin baklei oor wat so enorme verhogings hulle wil hê. Ja, ons sien al die studente in Johannesburg, veral is nou knal weer aan die klip gooi, omdat hulle nie wil betaal nie, vir dit wat hulle nie leer nie, jy weet, hulle wil 'n plek afbrand, so dat hy nie kan bestaan nie, so dat hulle nie kan leer nie, so dat hulle verniet kan leer of so iets, ek verstaan nie lekker daai som nie, miskien kan die mense ook sommer vir my verduidelik hoe hierdie ding werk, ja, baie van hierdie goed verstaan ek nie lekker nie, en dan die laaste punt wat ek wil by uitkom vanavond, is nou kyk, ek dink ek het dit al onbeskaamd gesê op die program, ek is protestant van geloof, en, maar nou moet ek sê, jy weet, ja, ons weet nou deur die wêreld, en deur die eeuwe heen, was daar natuurlik nou groot gevegte al, tussen protestante en katolieke, maar nou moet ek hierso sê, ek moet my hoed lig, vir die katolieke kerk,
Hierdie week het die katholieke kerk, daar die Vatikaan, het gesê, hulle kan nie selfde geslagverhoudinge sien nie. En die katholieke kerk kan nie selfde geslagpaartjies trou nie. Nou, soos julle seker kan dink, reg oor die wêreld is 'n klomp mense nou kwaad vir die katholieke kerk en vertel hulle is nou homofobies en die en daai en die volgende ding, want ons pas, of die katholieke kerk is nou nie ons nie, pas nie in by vandagse standaarde en by wat vandagse mense wil hoor nie. Vandagse mense wat hulle gehoor gestreel wil hê, dit pas nou nie lekker by hulle in nie. En nou is almal kwaad vir die katholieke kerk en vra dat die katholieke kerk hierdie mediaverklaring wat hulle uitgereik het onttrek, maar die paus het ook gesê, en ons weet, as ons die laaste tyd kyk, dink ek hierdie is een van die meer liberale pauste, wat daar baie lank, ons het ou pauste, seker pause, die mees liberale paus in 'n lang tyd, wat in die hoof staan van die katholieke kerk, en selfs hy het gesê, hy ondersteun hierdie verklaring 100%. Maar dan is my vraag nou, as 'n kerkganger, as 'n protestant, wat is fout met ons volkse kerke? Baie van ons volkse kerke is besig in 'n regstryd met homoseksuele ouens wat nou vir ons vertel dat ons nou nie aan die grondwet voldoen nie. Jy weet, ouens in die kerk, maar nou wil hulle die grondwet aanhaal, maar as jy toch in die kerk met mekaar verskil, die Bybel vertel vir ons, dat ons broederlik met mekaar moet verskil, en uit die wêreld hoewe uitbly. Jy weet, en ek sien nou die laaste ronde van een van die kerkgenootskappe, het hierdie ouwens, hulle beroep op die landse grondwet, en nie op die Bybel nie, en dit was nogal vir my, een sprekende voorbeeld, en dan was van hierdie ouwens, is al voorheen kerkleiers gewees, en van hulle sit nog daar, en hulle beroep hulle dan op 'n grondwet, en nie op die Bybel nie. Jy weet, ons in ons daaglikse lewe moet die Bybel toch sekerlik ons hoofrigsnoer wees. Jy weet, as iets in stryd is met die, of iets in stryd is met die Bybel wat in die grondwet staan, dan kan ons toch nie die grondwet nakom en die grondwet eerst te stel nie. Jy weet, die grondwet het geen ewigheidswaarde vir ons nie. Ons moet toch in die Bybel glo. En nou kyk een ou na die katholieke kerk, wat ons as protestante nou al lankal vir hierdie ons vertel het, wat hulle verkeerd doen, en hulle moet vir ons die pad kom aandui, omdat ons so slap geword het, om op ons regte te staan, en dit te doen wat die Bybel vir ons vertel, omdat ons politiek korrek wil wees, omdat ons nie mense wil verontreg nie, en dan maak ons besluite soos, ek weet, ons is nou die hoofde van die kerke, maar ons wil nou nie rarig vir julle vertel wat julle moet doen en nie mag doen nie. Jy weet, laat elke gemeente toch nou maar besluit, wil hulle of wil hulle nie, en sal julle nie. Dis tyd dat ons kerkleiers 'n ruggraat groei. As jy 'n kerkleier wil wees, lei. Moet nie elke keer as dit moeilik raak, dan gat omkeer swaai, omdat jy bekommerd is dat jy iewers in die gedrang gaan kom, en dan kan ek jou wet, as die gemeente wat hulle rug styf maak, en volgens Bybelse beginsels ook sê, dis verkeerd, dit is wat ons Bybel vir ons sê op 'n paar plekke, gaan lees ou testament, ek weet daar is mense wat argumente het daaroor, maar nie nuwe testament sê ook, dis verkeerd. So gaan lees gerus jou Bybel. As die Bybel sê, dis reg, dan kan ons kerkleiers mos nie sê, ons moet nou, daar moet in die gemeente self besluit word nie. En soos ek sê, as die gemeente nou self besluit, gaan hierdie ouens hulle seker onder die bus gooi, die kerkleiers, ja, nee, nou is dit julle probleem, karring julle nou maar aan, ons het niks met hierdie geveg te doen nie. As jy leier wil wees, lei. Anders, kom uit die stoel uit, en maak plek vir iemand met 'n ruggraat. Baie van hierdie ouens maak 'n ou skaam, en jylle gee mense met reg baie keer die klippe om mee te gooi. Jylle pak hulle hande vol met klippe, hulle hoef nie eens te loop soek vir klippe nie. So ywerig neem jylle deel hier aan. En
jy weet, ja, ek moet sê, die katholieke kerkse argument was, dat hulle nie sonde kan sien nie, en dis ook om hulle nie selfde geslag, huwelike sal sien nie. En ja, ons moet daarom, jy weet, een sonde is nie noodwendig, groter sonde as aan die ene, ons is allemaal sondige mense, ek sê laatste een wat sal verklaar, dat ek een hoogheilige is, ek het rarig my geite, en ek sikkel ook maar baie keer, om op die recht te paaikie te bly, en, maar, dit wat ek verkeerd doen, kan ek nie nou skielik net goed praat, omdat ek dit doen nie, as sonde sonde is, bly dit sonde, want die Bybel sê dit sonde, en ek as mens, kan nie dinge verander, omdat ek vandag so voel nie, of omdat ek een voorkeur het, vir een specifieke sonde, nou verklaar ek dat dit nie meer sonde is nie, en nou kry ek genoeg ouwens om my, en naderhand word het een wereldsiening, en die al hierdie ouwens sê dieselfde, en so karring ons aan tot in die verderf in. So ja, ek hoop die manne wat die luister, ek weet, daar is, julle sal nie glo nie, ek het op Majuba, het ek een dominee ontmoet wat luister na die program, so ja, hierdie dominees, ek weet nou, daar is nie een probleem in die dominees kerk nie, maar ja, laat die rest van die volk gesels gerust saam wat julle hier oor te sê het, en dan ook oor die ander goed wat ons so lekker oor gesels het, en dan wil ek julle vra, hou dit maar asseblief skaflik, dat ons nie te persoonlik raak, of goed sê, wat ek te veel moet modereer op 'n program nie, dit gaan het ontsmakelik raak, ons weet, die wereld daar buiten, die slang is listig, so, ja, dit wat die oute sê het, gesels gerust saam, maar, jy weet, sê dit daarom in 'n ordentlike toon. Maar laat weet ook wat julle hiervan dink, en dan weer, ja, moet ek nou hierso, is nou woorde wat ek nou nie gedink het, ek sal in my leeftijd sê nie, maar hoed af vir die katholieke kerk. As hy dit bring my, ek het nou lekker lang gesels hier op my eie, ek dink dalk te lang, laat weet sommer, wat dink julle, hoe lang mens gesels gewoonlik lekkerder met iemand anders, as wat jy so op jou eie gesels. Maar laat weet ook gerus, hoe ondervind julle hierdie program, ek moet sê, tydsgewys is dit eintlik baie makliker, jy weet, hy hoef nie dagboeke te synchroniseer nie, die technologie, gooi jou ook minder probleme, as hy die ding op jouself opneem. So gesels gerus saam, en laat weet vir ons, wat dink julle, moet ek het meer doen, moet ek het nie doen nie, moet ek net met gaste praat, my plan is om nog steeds met gaste te praat, maar so elke nou en dan dit dalk so op my eie te doen. Laat weet gerus wat julle dink en hoe ervaar julle dit. Luister julle graag daarna. Gaan julle minder of meer luister as julle net vir my luister. Laat weet gerus dat ons kan weet hoe ons die ding moet doen. Een man sê nou die dag juist vir my, sê baardbraad is nou al volksbesit, so ek mag nie ophou daarmee nie, so ja, ek sal probeer om my tyd so in te ruim. En ja, het gesels is 'n brief gerus saam met ons, dis lekker, en stuur vir my boodskappe, en wat ons kan gebruik, en dan kyk ons hoe gaan dit. Maar ons sluit dan elke nou en dan af met a lach, en hier is nou nie 'n massiewe hond nie, maar kyk, enige iemand wat troeteldiere het en honde het, ek moet nou mooi dink, my vrou dink ek is die, of ons, liever is die plaaslike DBV, nou moet ek biecht, is nie net sy nie, partykeer as 'n arme hond nie, hy sê te, en iemand vra, dan kom die huis hier by die klerk se DBV uit, en ek het nou al 9 honde hier by my, so dit is nou al genoeg vir eers. Jy weet, want van die honde is groot, en een van hulle is 'n Great Dane, die goeie vreet omtrent te perd op 'n dag op, so, en nou weet enige ou wat troeteldiere en honde het, hoe kan het 'n gestoei wees met party honde, en veral as jy nou nog optel honde versamel, dan is party van hulle nog meer moeilik om te bad, op die einde van die dag, as jy die hond klaar probeer bad het, is jy natter as wat die brak is, jy is meer gedip as wat die brak is, jy sal nie 'n bosluis vir 'n seisoen kry nie, as jy al die honde so op een slag probeer was, maar kyk nou die volgende hond, en hoe opgewonde is die volgende hond om te bad, en nou wonder ek, is jou troeteldier, laat weet ook sommer, is jou troeteldier ook so opgewonde om te bad?
Nou moet ek sê, ja, ek het lanklaas 'n dier so opgewonde gesien om in die water te kom. En ek het waterhonde, ek het hier 'n labrador en 'n golden retriever en die pointer swem saam en dan het ek so nou regte VVO hond, jy weet, weet nie, die VVO hond weet ook nie of sy dink die teef het dalk haar kop in haar asblik gehad. Ek dink sy is omtrent net 'n hond. Maar sy is net so lief vir die water, maar nie een wat so opgewonde is soos daai brakkie oor die water nie. Ek wonder of daai brak sal kan babers vang. As jy hom in die water sit en of hy net gebruik gaan kan word vir baberaas. Maar ja, so het ons dan gekom aan die einde van vanaand se program en vir almal wat saam geluister het en nog gaan luister en kyk hier na my alleen. Soos ek voorheen gesê het, neem gerus deel en laat weet hoe dit gegaan. Dan van my kant af, alles van die beeste en groente op die plaas.